Volhard elke dag. Volhard elke dag. Ouens, julle moenie moeg raak in julle geloof nie. Volhard. Volhard. Druk deur. Jou vlees gaan dit vir jou moeilik maak. Ek weet, jou vlees gaan sê, maar ek wil nie vir die Here leef nie. Ons vlees, die rebellie wat baie keer in ons harte opkom, dis nie die gees nie, dis jou vlees. En die Bybel sê, wat moet ons doen met ons vlees? Ons moet dit kruisig, kruisig die vlees. Hebreërs 13 vers 14 sê, Hebreërs 3 vers 14 sê, ons behou deel aan Christus as ons end uit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Ek het dit al gesê, en ek wil dit vir oggend weer sê, en dit is, ek bid so dat die Here vir my die voorreg sal gee om saam met jou lang termijn pad te stap. Nou, julle moet verstaan, in die begin daar, toe die kerk nou 1 jaar, 2 of 3 jaar oud was, as ek nou vir hulle sê, hoorie, ek wil 'n 20 jaar pad met jou stap, dan is dit nou al van oké, okay, we'll see, maar ons is nou al 'n rukkie in die gang. Ek wil 'n 20 jaar, as die Here ons spaar ons nog oor 20 jaar hier, dan hoop ek jy sê. En ek hoop ek die voorreg om nog saam met jou vir die Here te werk. Weet nie, as 'n paar van julle wat dalk wil wegtrek en ek weet nie waarin wil julle gaan nie, maar dan stuur ons jou en ons, miskien begin ons gemeentes daar ook, maar as jy hier is, wil ek hê jy moet weet, ek is committed aan jou, om saam met jou te werk vir die Here Jesus. Ek het, ons is nie hier vir die, ons is, we're not fly by nights. Ons is in die dag, weet die bure wat in die aand trek, 11 uur, 12 uur, môre soek om, weet jy waar hulle is nie. Nee, ons is langtermyn. Ons gaan volhard, en ons gaan hierdie ding eintlik deursien. Ons het 'n groter plan hier. So, en dit is hoekom ons 21 tree het. 21 tree is daar eerstens vir jou om geestelik te groei, vir jou om die volgende tree te kry, maar vir jou om 'n stuk toerusting te hê om met iemand anders se pad te stap. Iemand anders se hand te vat en te sê, hoorie, die Here roep ons om disippels te maak. En ek wil hê jy moet jou gedagtes begin laat gaan. Wie is daar in jou lewe wat jy weet groei nie? Met wie jy kan hande vat en hom kan help of haar kan help. 3 Februarie 2008 het ons ons eerste diens gehad, dis 15 jaar terug. Staan ek so vir die gemeente. Ja, nu was ek mooi en jonk, nou is ek net mooi. En ons het hierdie toewyding gemaakt, ek en Tanya het hierdie toewyding gemaakt, om allemaal wat ons gemeente besoek, te bedien met die evangelie tot die beste van ons vermoë. En ons het rarig probeer die laaste 15 jaar. Ons het gesê, om altyd so te leef, so dat jy Christus in ons lewe kan raak sien. Ons het regtig probeer, ja, ons het baie keer bietjie oor klippe gestruikel, maar die Here het vir ons gehelp, en ons het dit regtig gedoen, ons kan het sê, ons het vir 15 jaar probeer. Om altyd met integriteit op te tree, ons probeer regtig, en om altyd ons verhouding met die Here as ons hoogste prioriteit te stel, en ek kan vir julle sê, dis 15 jaar later, en dit is nog steeds, ek het met Tanya in die week deur het gegaan, om te sê, ons is in, Ons is, as die Here ons spaar, is ons hier. Ons wil saam met julle werk. Ek beplan nie om 'n beroep te vat, kreer wildtuin toe of iets nie, hoor. Gaan kyk, daar's nie geleentheid nie, ek spot somme. Kenef, julle kan so lang vorentoe kom. Waar is Kenef hulle? Okay, ek wil afsluit. Dalk is jy 'n bietjie, op hierdie stadium, 'n bietjie blasé in jou geloof. Jy's 'n bietjie nonchalant. Jy's 'n bietjie, wel, dan is ons hier om mekaar aan te moedig, om te sê, hey, jy moet nou bietjie wakker skrik. Catch a wake up, China. Jy moet nou, dis nou tyd, jy moet nou jou geloof 'n bietjie aanblaas. Ons kan sien jou lampie is 'n bietjie flou. En ek het gehou van hierdie my to-do list. Jy moet doen wat dit vat om jou vlam weer aan te steek vir die Here en om passievol te lewe. En daar kan al goed gebeur waarvan jy nie hou nie, want dan is daar 'n ander sê ding wat sê get over it and move on. Weet jy, eendag as ons in die hemel is, kan ons al die vrae vra, hoekom het dit gebeur? Hoekom het dat gebeur? Waarom is hierdie? Waarom is daardie? Maar weet jy wat, vir nou kan ons nie stil staan op daai goeters nie. Dalk is dit nou tyd om op te staan en aan te gaan. Dalk is jy volgende, ek weet nie of jylle stak in die mat gespeel het nie, stak in die mat. So, nou, as iemand jou raakgooi met die tennisbal, moet iemand eers onder deur jou bene gaan, dan kan jy weer loskom. En dit is dalk waar jy is, jy stak in die mat in jou geloof. En miskien het jy net hand nodig om jou uit te trek, en vir oggend wil ek jy moet voor die Here sê, Here, as dit jy is, help my uit, ek wil vir jy lewe.